Goeiemôre. Baie welkom by AGS Lofwoord Appie. 8:00 die oggend. Dis lekker vroeg. Ons het besluit om ons dienstye so lekker vroeg in Desember te doen. Nommer 1 oor die hitte. Dit raak lekker warm. Ek hoef nie vir julle te sê nie, ek ontdek dit nog soos ons gaan. Maar ons doen dit in vroegoggend sodat jy ook as jou familie kan kom kuier of jy moet iewers deur die dag iets doen met familie in hierdie tyd, dat jy ook genoeg tyd het in jou dag daarvoor. So, ons gaan van hierdie week af, regdeur, tot 17 januari, het ons net 'n 8:00 diens, en dan ook die live streaming hou op van vandag af. Ons, vandag is nog lewendig, die live streaming, so mense wat nou daar by die huis sit, lekker in die bed en vanoggend die diens kyk, must be nice, gaan van volgende week het nie af kan doen nie, okay, so hulle moet hier wees, 8:00 die oggend. Ons wil ook net baie geluk sê aan almal wat verjaar vandag. Ons hoop regtig dat jy 'n geseënde en 'n awesome jaar sal hê wat voorlê. Ons dink spesiaal aan die Stel Jordaan en Janey Wandrag, twee mense wat verjaar vandag. En dan ook as jy in hierdie week verjaar, baie geluk met jou verjaarsdag. Nou kom ons begin hierdie diens regvolgend. Ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Vader, dankie vir hierdie tyd vanoggend wat ons net weer kan saam wees. Dankie vir elkeen wat kyk vanoggend, Here. Daar by sy huis is dalk, Here. Dankie dat ons nog steeds so kan ontmoet op Sondag en na u woord kom luister en u naam kom groot maak soos ons u aanbid. Here, dit is my gebed dat u elkeen sal ontmoet daar waar hy is vanoggend. Here, u ken elke hart en elke gesig. U ken elke lewe hier vanoggend. U weet van alle probleme. En ons kom en ons lê dit by u voete neer vanoggend, Here. Want ons weet u gee om vir ons. U is lief vir ons. Here, help ons ook so om in hierdie tyd, in hierdie seisoen, hierdie Kersseisoen, regtig nie net op onsself te fokus en ons rus nie, Here, maar ook om te fokus op dies wat daar buite is wat gedien moet word. Op ons broers en susters daar hier binne in die gemeente en daar buite, Here, wat dalk deur moeilike goed gaan, help ons om te dien. Help ons om lief te hê soos U lief het. Is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie. Goeiemôre van ons kant af ook. Dit is lekker vroeg, ons is relatief min, maar ons is oorgenoeg om die Here lekker uit volle bors uit te dien. Staan gerus en dan doen julle so saam met ons. Strength when I am weak, you are my treasure that I seek, you are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool, you are my all in all. Jesus, my shame, rising again, I bless your name, you are my only Lord. And when I fall down, you pick me up, when I am dry, you fill my cup, you are my only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy
surrender. I surrender. And I want to know you more. And I want to know you more. I surrender. I surrender. And I want to know. Down on my knees again, surrender it all, surrender it all, and find me here, Lord, as you draw me near, desperate for you. I'm desperate for you, and I surrender, and drench my soul. As mercy and grace unfold, I'm hunger and thirst. I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me. Speak to me now, and I surrender. I surrender, and I want to know you more. I want to know you more. I surrender. Lord, have your way in me.
wanna know you more. And I wanna know you more. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it. Open the floodgates of heaven and let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain, God, let it rain. And open the floodgates of heaven, let it rain, let it rain, and open the floodgates of heaven, let it rain, let it. Worthy is the Lamb,
Heere God, ons is so bewus van u teenwoordigheid. Ons wil met alles wat in ons is, u naam verhoog en die eer en die lof. Ons aanbid u, o Heere, met alles wat binnen ons is, aanbid ons u groot naam. Daar is niemand soos u nie. Ons wil u aanbid. Ons wil die naam groot oplig. Ons wil u op die troon plaas. Here, u is die koning van die konings. U is die almagtige. U is die skepper van hemel en aarde. U koninkryk is van krag tot krag. U koninkryk sal wees, sal kom en is ook nou hier in ons midde. Mag u naam verheerlik word. Mag u naam groot gemaak word. Mag elkeen wat in hierdie plek is, Here, vanoggend bewus wees. Mag elkeen wat na hierdie aanlyn diens of na die live streaming kyk bewus word nou van u teenwoordigheid, van u grootheid, Here, van u teenwoordigheid in hulle huis waar ons u naam nou groot maak, waar ons u aanbid, waar ons u die eer gee. U is die skepper, u is die God wat alles in u hande hou, u is die een wat beheer het, u is die een wat die laaste sê het, en ons kom buig voor u, Here, met ons lewens vanoggend.
daar's niemand en daar's niks wat met u vergelyk nie, Here. Ons staan in verwondering oor die grootheid. En ons wil vanoggend opnuut ons lewens aan u toewy. Ons wil opnuut vanoggend verklaar dat u God is. Ons wil opnuut verklaar dat ons so afhanklik van u is. Here, dat ons niks sonder u kan doen nie. Dat u God is, dat u almagtig is. Dat u, Here, alles kan doen en dat u die God van die onmoontlike is. Daarom kan ons ook vanoggend, Here, met vrymoedigheid elke siekte, elke probleem, elke tekort aan die voete neersit. Dankie dat ons in die naam van Jesus u kan aanroep. U naam kan groot maak. Here, u kan vertrou. Here, u is die God wat wonders doen. U is die God, Here, wat mense wat se bloeddruk te hoog is, gesond maak. U is die een wat siektes genees. U is die een wat stikkende ree, mense wat deur siekte gebuk gaan vanoggend aanraak in die naam van Jesus. U is die een wat die weerpatrone bepaal. U is die een wat reën uitgiet, Here. U is die een wat dit op plase al reeds gedoen het, maar u is ook die een wat weet waar dit nog droog is en daarom kan ons vanoggend ons vertroue op u sit. Here, u is ons alles. Sonder u kan ons niks doen nie. Sonder u, Here, is ons verlore. Ons bely dat ons u nodig het. Ons bely, Here, dat ons u krag, u aanraking, u teenwoordigheid so nodig het. Help ons, Here, om ons lewens vir u te gee. Help ons om weer oor te gee. Help ons vanoggend om opnuut te kies om Jesus te volg. Wys ons, Here, hoe om dit te doen. Leer ons hoe om dit te doen. Openbaar deur die krag en deur die gees en deur die woord vir ons, Here. Wat is die pad wat ons moet loop? Ons wil daai pad loop. Ons wil u volg. Here, ons wil u volg met alles in ons. En daarom, Here, dank ons u dat u deur u gees ons kom verkoop. Ons kom in staat stel. Kom en word verheerlik in alles wat hier gebeur. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. U kan die sitplek neem. Baie dankie vir die worshipspan wat ons gelei het vanoggend. So wonderlik in aanbidding. Goeiemôre ook van my kant af. Ons gaan net so sit en dan gaan ons saam luister na die woord van die Here. Johannes 13 vanaf vers 1 tot 17. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, seun van Simeon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met 'n handdoek wat hy om hom gehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, u sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarom sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef niks later meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas het en sy boekleed aangetrek het en weer gaan sit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here en julle is reg. Want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel,
En soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Ek dink ons het almal 'n klomp beelde en idees oor wie Jesus is. As jy so 'n bietjie dink aan jou grootword en aan jou lewe wat jy geleef het tot hier toe. Wat is van die beelde en idees wat by jou opkom oor wie Jesus is? As ons baie eerlik wil wees, dan is die beeld van 'n slaaf of 'n diensknegt nie noodwendig iets wat eerste by ons opkom nie. Ek dink by party van ons sal dit dalk glad nie opkom nie. Tog is dit vanoggend waaroor hierdie skrifgedeelte gaan, en dis waaroor ek met jou vanoggend wil praat, oor Jesus as slaaf en Jesus as diensknegt. Nou ek wil vanoggend se gedagte begin met 'n vraag vir jou. Wat is jou prentjie van die ideale lewe? Wat is dit wat op die oomblik jou vervuld of gelukkig sal maak? En jy hoef nie te geestelik te dink nie. Miskien is dit 'n nuwe kar. Miskien is dit 'n beter posisie by die werk. Miskien is dit beter omstandighede by die werk. Miskien is dit dat daai noontjie wat jy uitkyk vir jou terug sal kyk. Miskien is dit dalk iets eenvoudigs, dalk sal 'n nuwe PlayStation 5 jou baie gelukkig maak vanoggend. Wat is dit wat jou vervuld en gelukkig sal maak? Wat is jou prentjie van 'n ideale lewe? Ek gesels voor die diens met Len en Almanda, en hulle is so gelukkig om in hierdie vakansie of na hierdie vakansie 'n nuwe adres te kan hê. Miskien is jou prentjie van 'n ideale lewe om ook 'n nuwe adres te kan hê. 'N beter blyplek. Miskien gaan dit oor jou sport. Miskien wil jy 'n beter voorgee of dalk net kan voorgee jy speel golf. Miskien is golf glad nie van deel van jou prentjie nie. Dis deel van myne. Wat is jou prentjie van 'n ideale lewe? En as ons wil eerlik wees, as ons dink oor hierdie goed, dan is dit menslik dat ons aan goed dink wat ons lewens beter kan maak. Dis deel van ons mens wees. Ons wil meer en groter wees as wat ons nou is. Is dit nie? Dis deel van mens wees prentjie. Dis deel van waarvoor ons soek in die lewe en waarvoor ons veg in die lewe en waarvoor ons 'n klomp moeite doen, waarvoor ons baie keer hard geleer het, waarvoor ons baie moeite gedoen het, waarvoor ons baie keer hard gewerk het. Jy het al dalk vir 'n baas gewerk en jy het net op jou tande en jou onderlip gebyt die hele tyd wat jy vir hom gewerk het, maar jy het 'n groot prentjie gesien, of jy moes maar net vasbyt totdat daar iets beters gekom het. Hierdie skrifgedeelte wat ons vandag gelees het, die omstandighede wat dit vooraf gaan juis oor hierdie prentjie wat ons het in hierdie lewe, wat algemeen onder ons is om te wil beter en groter en meer hê. Dit gaan juis oor dit. Die skrifgedeelte gaan eintlik 'n stryery onder die disippels vooraf, waar hulle so 'n bietjie onder mekaar redeneer. Jesus het hulle geroep, hy het gesê, volg my, en hy het gesê, ek maak julle deel van my koninkryk. 'N nuwe koninkryk. En hierdie disippels het hulle idees gehad oor wat hierdie nuwe koninkryk sou behels en redeneer toe onmekaar, maar as daar 'n nuwe koninkryk kom, dan beteken dit Jesus gaan oorvat, hy gaan die baas wees, hy gaan die shots call, en toe gaan die stryery oor wie gaan waar en saam met hom in posisie wees. Wie gaan aan sy linkerkant wees? Wie gaan aan sy regterkant wees? Met ander woorde, wie gaan saam met hom kan besluit neem, wie van gaan saam met hom posisie in hierdie lewe hê? En ek dink wat ons moet in gedagte hou is, dat die disippels het 'n werklike revolusionêre gedagte gehad waarmee hulle in hulle koppe geloop het. Die omstandighede van daai tyd, soos ons almal weet, die Jode het gebuk gegaan onder die Romeinse Ryk, en daar was ander ouens wat oor hulle baas gespeel het.
En daar was 'n diep begeerte by hulle, dat soos wat die Here hulle lank terug uit Egipte bevry het, dat iemand sou kom en hulle onder hierdie juk, onder hierdie las sou uitvat. En die disippels het gedink, dis Jesus. En daarom het hulle logies gedink, dat as hy dit gaan doen, hoe wonderlik gaan dit nie wees om aan sy linkerkant of sy regterkant te wees nie. Hoe wonderlik het gaan dit wees dat ons wat eintlik geen posisie in die samelewing gehad het nie, dan posisie gaan hê en saam met hom groot besluite kan neem. Maar dan daag Jesus op in hierdie gesprek en hy sê basies die volgende, hy sê vir hulle nee julle, in hierdie nuwe koninkryk wat ek tot stand gebring het, moet jy nie die meeste probeer wees nie. Jy moet die minste probeer wees. En dan doen Jesus iets merkwaardigs. Ek dink iets waarmee baie mense tot vandag toe stoei. Baie mense verstaan nie die konsep nie. Jesus vat 'n bak water en hy sit lou warm water daaraan. En hy begin die disippels se voete te was. Die een met die grootste posisie, met die meeste mag, in die heelal, gaan op sy knieën en hy doen die werk van 'n slaaf. Want jy sien, voete was, is soos ons vandag, as ons sê vir ons kinders voor ons eet, gaan was jou hande. Was is soos 'n gewoonte. Mense het stofpaaie geloop en as jy binne in 'n huis instap, is die eerste ding, of ding wat baie gauw gebeur, daar word voete gewas. En as jy iemand was van aansien, dan het jy 'n slaaf in jou huis gehad, wat almal se voete gewas het. Jesus gaan op sy knieën, en hy doen die werk van 'n slaaf. En hy draai daai tyd se wêreld op sy kop, en as jy mooi dink vanoggend daaroor, dan draai dit ons wêreld ook op sy kop, dit daag ons uit, hoe ons na die wêreld kyk, dit daag jou uit, hoe jy na jouself kyk, en dit gaan jou uitdaag, hoe jy na ander mense kyk. Wat beteken dit, vanoggend, om Jesus te volg, en om diensknegt te wees? Iets wat belangrik is om te verstaan is, dat God nie teen posisies en invloed uitoefen en leierskap is nie. Dis iets wat ons ook glo in hierdie gemeente, dat die Here elkeen van ons roep om iewers invloed uit te oefen. Ons is almal gebore leiers, ons is almal bedoel om leiers te wees, anders is wat die wêreld daar buite sê, anders is wat skoolsisteme en wêreldsisteme sê, dat net sekere mense kan leiding neem, glo ek, dat die Here elkeen van ons oor 'n gebied aanstel, en vir ons die vermoë gee om leiers te wees en invloed uit te oefen. Maar Jesus probeer hulle iets leer. Hy's nie teen invloed nie, hy's nie teen posisie nie. Jesus sê, daar waar jy 'n posisie beklee, daar waar jy leierskap uitoefen, daar waar jy invloed uitoefen, daar waar jy 'n verskil maak, wil ek hê, daar moet 'n manier wees hoe jy opdaag in dit wat jy doen. Jesus stel 'n manier van doen, 'n manier van lewe, 'n postuur wat jy inneem terwyl jy jou take doen, terwyl jy doen dit wat jy moet doen, is daar 'n postuur, daar's 'n manier van lewe, daar's 'n patroon waar volgens hy wil hê ons moet lewe en hy stel vir ons die voorbeeld. En Jesus sê, dit is die pad na ware geluk en om vervul te lewe. Ek glo dat die Here met ons praat, met ons as gemeente praat, en een van die goed wat ons hoor wat die Here vir ons sê, is dat ons die jaar wat kom moet ingaan, en ons moet werk om te dien. Ons moet leer wat dit beteken om soos Jesus te dien. Wat beteken dit om Jesus te volg in diensknegt wees, in slaaf wees? En ek wil vanoggend 3 gedagtes by jou los. 3 vrae wat jou dalk gaan help. 3 vrae wat jou gaan uitnooi om Jesus as diensknegt en slaaf te volg. En die eerste vraag wat ek by jou wil los is, hoe kyk jy na jouself? Want sien jy kan nie voete was
en die posisie van diensknegt inneem sonder 'n vastigheid oor jou identiteit en wie jy is nie. Ons leef in 'n wêreld wat heeltemal anderste in 'n ander rigting trek, is dit nie? Die samelewing sê jy moet uitstaan. Die samelewing sê jy moet uniek wees. Die samelewing sê skep vir jou self, laat jou self geld. Jy moet vir jou 'n plek oopveg in hierdie lewe. Die uitnodiging om diensknegt te wees is 'n ander pad. As jy wil diensknegt wees, dan gaan jou identiteit van 'n ander plek af moet kom. En ons sien dit in Jesus se lewe. As jy Johannes 13 vers 1 en 3 kyk, dan sê hy die volgende, hy sê, voor die viering van die paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Jesus geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Jesus het geweet wie hy is, wat hy moet doen en waarheen hy op pad was. Hy het 'n sterk sense of identity gehad. Jesus het geweet wie hy is en daarom is dit vir hom moontlik om op sy knieë te gaan en voete te was. Jy kan dit net doen, werklik doen, as jy seker is van jou identiteit. Waar vind jy vanoggend jou waarde? Jou identiteit? Jesus het eintlik baie voor hierdie episode al met sy disippels oor dit gepraat. Baie keer direk, baie keer op subtiele maniere. Op 'n keer is dit asof hy vir hulle sê, maar besef jy nie dat jy die waardevolste in God se skepping is nie. En hoe worry jy oor wat gaan jy aantrek? Jy worry oor wat gaan jy eet? Jy worry oor jou posisie in hierdie lewe en hierdie samelewing en jy stoei en jy werk dag en nag en jy swoeg en sweet, want jy wil tog net bo uitkom. Maar besef jy nie, as hy na die lelie van die veld kyk, besef jy nie, as hy vir die mossie sorg, die versoeking is maar altyd om in die struik te trap, om na jouself te kyk in terme van wat jy doen, wat jou posisie is, wat jy bereik het in die lewe, wat jy reg gekry het. Ons trap allemaal in die selle struik, maar jy gaan nooit jou identiteit en jou waarde daar kry nie. Dit wat jy soek, het jy al reeds. Jy het 'n hemelse Vader, jy is sy kind, hy het jou lief, hy het 'n welbehae in jou. Dis waar jy dit kry, by hom. Jy sien, ek is baie seker, die Here praat met ons, ek is baie seker, hy roep ons ook om soos hy te dien, maar as ek nie seker is van my identiteit nie, gaan ek dien om iets te voed wat altyd leeg gaan bly. Maar as jy dit ontdek, as jy dit snap, as jy dit vind, gaan dit jou lewe verander. Jy gaan op plekke opdaag, en dit gaan 'n manier van opdaag wees. En moenie my verkeerd verstaan vanoggend nie, waar Jesus opgedaag het en waar hy gekom het, het hy gesag uitgeoefen, hy het invloed uitgeoefen, mense het na hom opgekyk. Dis nie 'n jammerlik lewe houding waarmee hy opgedaag het nie. Dit was 'n sterk vorm van sekuriteit wie sy Vader is, wat hy besig is om te doen, waarheen hy op pad is en waarheen hy gaan. En die Here wil vir ons daai selfde sekuriteit gee, daai selfde selfversekerheid, daai selfde autoriteit, daai selfde selfbeeld, daai selfde manier wil hy vir ons gee, dat ek en jy ook soos hy kan opdaag in hierdie lewe. Tweede vraag wat ek by jou wil los vanoggend. Hoe kyk jy na ander? Die disipels se logiese eerste reaksie is, Here, moenie my voete was nie, ek wil u voete was. Maar hier is die ding vanoggend, Jesus wil nie hê jy moet sy voete was nie.
Hy wil iemand andersin was. Dis wat hy vir sy disippels ook sê. In vers 12 tot 14. Toe hy hulle voete klaar gewas het en sy bokkleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Wat is jou ingesteldheid vanoggend oor mense wat oor jou pad kom? Kom ons wees nou maar eerlik. Jy kan nou, jy hoef nou niks te sê nie, jy hoef jy amen te sê nie, jy kan saggies eina sê, as jy wil. Daar's mense wat se voete jy eerder wil was as ander ouens se. Kom nou, dit is so. Die disippels was nie way out nie. Hulle wou eerder Jesus se voete was. Ek en jy wil ook sekere ouens se voete was. En as ons op bietjie verder wil eerlik wees, dan sal partykeer ook verskeilde agendas binne in hierdie voete was storie. Want jy weet as jy sekere ouens se voete was, dan is daar iets vir jou in dit. Jy kry iets uit die deal uit. Ons ingesteldheid teenoor mense. Wat is jou agenda as jy met mense te doen kry? Is daar verskeilde agendas? Of behandel jy mense met agting en bedagsaamheid? Ek wil jou herinner aan 'n baie belangrike skrifgedeelte toe Jesus verduidelik het hoe gaan dit op die einde van tyd lyk. Is die storie van die skei van die skaap en bokke, miskien lei dit 'n klokkie by jou. Onthou jy daai gedeelte? Onthou jy wat het Jesus daar gesê? Onthou jy wat het hy vir die skaap gesê? Onthou jy wat het hy vir die bokke gesê? Hy gaan vir mense sê, jy het my kos gegee, jy het my gevoed, jy het my in die tronk besoek. En dan sê die gedeelte, dan gaan die skapies van hom vra, Here, maar waar het ons dit gedoen? Dan gaan hy sê, vir sover jy dit aan die geringstes gedoen het, het jy dit eintlik aan my gedoen. Hier is iets baie belangrik, wat jy gaan moet snap. Hier is baie belangrik vir die jaar wat kom. Hier is baie belangrik, want vir Jesus is dit so belangrik, dat hy sê, dit gaan skape van bokke skei. Let bietjie op, Jesus sê nie die hoeveelheid wat jy vir my koninkryk doen, die hoeveelheid geld wat jy gee vir die kerk of vir die koninkryk nie. Jesus sê nie ander goedjies nie. Daar's klomp goed wat ons doen en dis fyn, dis great as ons vir die koninkryk van die Here iets doen. Maar Jesus sê nie, dis nie die goed waarna ek jou gaan toets nie. Dis nie die goed waarna ek jou gaan beproef vind nie. Die goed waarna ek jou gaan toets, is hoe jy teenoor ander mense opgetree het. Ek het die week so 'n bietjie selfondersoek moes doen. En ek dink ek top die toets. As jy toelaat dat Jesus saam met jou na mense toe gaan, gaan jou uitkyk oor hulle verander. Stephen Joubert sê iets verskriklik mooi, hy sê, Jesus het 'n manier gehad om mense raak te kyk. Is dit nie mooi nie? Hy het mense raak gekyk. Hy kyk na 'n vrou wat die dorp en die samelewing al lank al vir haar 'n hoer noem. En hy stort sy liefde oor haar uit en hy vergewe haar en hy maak haar vry.
As jy toelaat dat Jesus saam met jou na mense toe gaan, gaan jy anders kyk na mense. Jy gaan iets van God se potensiaal in hulle sien en as jy mooi kyk, gaan jy Jesus self sien. Ons is nog nie daar nie. God moet ons nog help. Die Here moet ons help hoe ons na mense kyk, hoe ons teenoor mense optree, hoe ons mense behandel. Ons almal sukkel met dit. As party mense opdaag, is jy klaar ongeduldig. Of is dit net ek? Mag die Heer ons help. Mag hy in hierdie jaar wat kom, ons so laat groei, dat jy aan die einde van volgende jaar jouself nie gaan ken nie. Mag hy so in ons harte werk, dat mense wat met jou te doen het, jou nie meer gaan herken nie. Mag Heer ons help, dat ons dit sal regkry. En hoe doen ons dit? Ek dink dit begin by die ouens wat naby jou is. As jy nie eers die mense binne in jou huis kan ag en lief hê, en hulle voete was nie, hoe gaan jy dit reg kry vir die ouens buite? So ek dink, Here gaan ons help, hy gaan ons help om het reg te kry, eers binnen ons eie huis, by die mense wat naby ons, om daar mense te ag, bedagsaam te wees, met mense pad te loop. En dan sal hy ons help dat het weer uitkring. Maar ek dink, hy gaan ons uitdaag. Ek dink, hy gaan ons uitdaag om hom te volg en om diensneg te wees. Die laaste vraag wat ek vanoggend by jou wil los, is wat doen jy? Jesus rig vir hulle uitnodiging. En dit voel vir my asof dit nie net 'n goeie voorstel is wat hy maak nie. Dit is nie net, jong, hier is iets nice. Jy weet, soos dat ons vir ou voorstel soms wat sy aandele hy moet koop en ons weet nie altyd of ons die regte ding doen nie. Of ons stel vir iemand voor en sê, jong, wil jy nie hierdie probeer nie? Of ons sê vir iemand, wil jy nie hierdie kar rij nie, is een goeie kar. Maar ons weet nie altyd of het so goed is nie. Ek dink nie hierdie is so voorstel nie. My gevoel is, dis 'n opdrag. Soos wat Jesus ons beveel het om lief te hê, soos wat hy lief gehad het. Soos wat hy ons beveel het om lief te hê en dat hy sê, dit is die teken wat vir mense daar buite gaan wys dat julle my disippels is. En daarom gaan ons die jaar wat kom, gaan ons veg met die tema van liefde. Maar ons gaan ook veg met die tema van diens. Ons gaan sê, Here, wys ons hoe om lief te hê soos wat u lief gehad het. En wys ons hoe om te dien soos wat ons nog nooit in ons lewens gedien het nie. Hoop jy gaan ook die uitnodiging van Jesus vat. Johannes 13 vers 15 en 17. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel. En soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Dis waar 'n vervulde gelukkige lewe lê, sê Jesus. Wat moet ek gaan doen? Miskien begin dit by die klein goedjies. Ons gaan soek het mos nou baie keer in die groot goed. Die uitstap, Here, wys vir my waar moet ek Appington verander? Waar moet ek mense van die gemeenskap dien? Ek glo ons gaan daar kom. Ek glo ons gaan daar kom waar ons as gemeente bekend gaan staan. As ons die Here se woord ernstig vat, dan gaan die dorp begin praat oor waar AGS Lofoord Appington dien. Ek glo ons gaan daar kom. Maar kom ons begin by die klein goedjies. Soos om voete te was, soos om hande te was, soos om vir iemand die deur oop te maak, soos vir iemand 'n klip uit die pad uit te rol, soos om vir iemand kruideniersware te gaan koop, soos om vir iemand net te gaan omgee, soos om 10 minute by iemand te sit en net te luister, al irriteer hulle jou. Kom ek en jy deel Jesus se goedhartigheid, sy liefde en sy aanvaarding. Dit is
iets, drie woorde wat by my opgekom het, en ek het so 'n bietjie gaan kyk, wat beteken dit om goedhartig te wees? Goedhartigheid beteken om mense te behandel, nie soos hulle dit verdien nie, maar soos wat hulle dit nodig het. Het jy al gedink as iemand by jou opdaag? Wat het hulle nodig? As ons daar gaan, as is weer type van, wat wil jy nou weer hê? Ons is sommer klaar, nie op 'n goeie plek nie. Mag hy ons help om by die klein goedjies te begin en dit uit te laat kring na die groter dinge toe. Maar ek en jy gaan voor hom moet buig. Ons gaan moet kies om hom te volg. Dis 'n bewuste keuse. Dis 'n keuse om Jesus te volg in 'n klomp goed. Dis ook vanoggend 'n keuse om hom te volg in slaaf wees, in dienskneg wees. Ons gaan 'n ander postuur moet kry. 'N Ander manier van opdaag. 'N Ander manier van doen. Jesus het op 'n keer gesê, as jy jou lewe vir jouself wil behou, gaan jy dit verloor. Maar as jy dit vir my gee, gaan jy dit vir altyd behou. Julle ken daai gedeelte. Ek quote dit nogal baie. Hier's wat ek dink wat baie mense gebeur. Baie mense gee regtig hulle lewe vir hom. Maar iewers, soos wat die lewe hulle goed behandel, soos iewers soos wat hulle meer geld, meer posisie, meer mag, meer aansien kry, vat hulle daai lewe weer terug vir hulle self. Ons raak selfsugtig. Ons raak op ons eie ingestel. Hy roep jou vanoggend. Hy sê, dis wie ek is. Dis nie 'n goeie voorstel nie, dis wie ek is. Dis wie ek wil hê, jy moet ook wees. Op 'n praktiese noot, wil ek jou uitdaag vanoggend. Wat is dit wat jy dink jy sukkel mee? En miskien begin ons sommer by die begin vanoggend, want miskien sukkel jy met jou selfbeeld. Jy sukkel met hoe jy na jouself kyk. Jy sukkel met jou identiteit. Mag die Here in hierdie jaar jou help, dat jy met die regte mense gesels, dat jy met die regte mense te doen kry, dat jy met die regte goed sal besig wees, wat jouself, hoe jy na jouself kyk, jy jou identiteit in die Here optel, jou sense of belonging. Want jy kan net buig en voete was as jy okay is met jouself, as jy selfversekerd is. Miskien sukkel jy soos ek soms met ander mense. Miskien is dit iets wat die Here jou mee wil help. Miskien wil die Here ons ook help. As mense na ons kyk, dan hulle sal sê, daai ou kyk mense raak. Daai ou sien potensiaal in mense. Daai vrou sien potensiaal in mense en hulle ontgin dit. Miskien sukkel jy nog met die doen. Jy weet nie hoe waar om te begin nie. Ek glo die Here gaan vir ons mooi wys. Hy gaan ons help. Hy gaan jou in jou eie huis wys. Wat jy moet doen om jou vrou te dien, wat jy moet doen om jou man te dien, wat jy moet doen om jou kinders te dien. Wat jy moet doen om jou ouers te dien. En dan gaan dit weer uitkring. Kom ons volg Jesus in hoe om te dien. Kom ons bid saam. Here God, baie dankie vir vanoggend. Dankie vir u woord. Dankie vir u woord dat ons vanoggend uitdaag om Jesus te volg as 'n slaaf en as 'n dienskneg. Here, miskien is dit beelde en terme oor Jesus wat vir ons vreemd voel. Miskien moet ons amper vanoggend sê, toe ek na hierdie boodskap luister, het ek eintlik Jesus op 'n ander manier ontmoet. Here, u vra vir ons die vraag, sal jy ook soos ek dienskneg wees? Sal jy ook soos ek bereid wees om die postuur van 'n slaaf aan te neem? Sal jy ook soos ek afbuk, die minste wees en voete was?
Here, ons wil U volg. Ons wil U volg, maar ons weet en ons hoor vanoggend, daar's goed waarna ons moet gaan werk. Daar's dinge wat moet verander. Here, daar's prentjies in ons eie lewe en ons eie situasies wat gaan moet verander as ons dit effektief wil reg kry. Dankie vir U liefde en U geduld. Here, dankie dat die uitnodiging bly staan. U bly elke dag sê, kom volg my. Kom volg my, kom word deel van wat ek doen. Vanoggend daag jy ons uit om U te volg, deur te dien. Ons sê ja, Here. Ons sê ja, ons wil U volg. En ons dank U vir dit wat in ons huise, in Appington en waar ons ook al is, gebeur, omdat ons bereid is om dit te doen. In Jesus naam. Amen. Is bly jy was vanoggend hier? Ek hoop jy is bly jy was hier. Mag die Here jou ryklik seën in hierdie week en wil tog vir jou vra, as jy in die vakansie is, moenie by die huis bly nie. En as jy nie 'n vroeë opstaander is nie, staan maar op vir kerk bietjie vroeg. Dit gaan jou goed doen. Jy kan weer, weet, dis die lekker ding, jy kan nou huis toe gaan, jy kan weer 'n slaapie gaan vang. Middel van die dag, later, middag slaapie, net soos jy wil. Onthou vanaand is die afsluiting van ons kursus op sondagaande, baie wonderlike kursus wat ons nou gekyk het, en selfs al kom woon jy vanaand, die laaste een bygaan het jou lewe verander, is baie verrykend en lewensveranderend. So onthou vanaand ons laaste aanddiens, en dan gaan ons vir u ook 'n geleentheid gee om u offers te bring vanoggend. En dankie dat u ook in hierdie tyd, want in hierdie tyd is dit mos nou belangrik om getrou te wees. Ook in sulke goed, nê. Wees ook getrou in jou bydraes en baie dankie daarvoor. As jy aanlyn saam met ons 'n pad geloop het hierdie afgelope tyd van waar ons gewone aanlyn dienste gehou het tot vandag toe hier waar ons livestreaming het, waaroor ons baie trots is. Daar het nogal baie water in die see geloop om hier uit te kom en ons sê vir Here dankie dat ons daar kon kom. Miskien kyk jy aanlyn en jy het aanlyn ons gevolg die afgelope tyd en jy voel in jou hart jy wil 'n bydrae na hierdie gemeente toe maak, selfs al is jy nie deel van hierdie gemeente nie. Of jy is daar by die huis, jy voel skuldig omdat jy in die bed gelê en kyk het. Ons bankbesonderhede is op die skerm. Die Here seën jou ook as jy 'n bydrae wil maak. Baie dankie dat jy hier was. Die Here seën.